Moet nooit jouself beperk nie, want God beperk jou nie. Die wêreld sê byvoorbeeld, jy is nie goed genoeg nie. Jou verlede fluister, maar jy het dan al te veel geval. Maar God se woord sê, ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Filippense 4 vers 13. Jy het sy gees in jou. Jy's 'n draer van God se beloftes. Moenie jou drome op mense se opinies baseer nie. Moenie op jou verlede bou nie. Bou op God se woord. Want in Jeremia sê hy, ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, sê die Here, gedagtes van vrede, luister nou mooi, en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Jy is gemaak vir meer. Jy is ook geroep vir iets groter. God het nog nooit jou potensiaal beperk nie. Moenie jy dit nou jouself doen nie. Begin glo wat God sê. Begin beweeg in geloof. Staan op en sê saam met my, ek sal my nie meer beperk nie. Ek is wie God sê ek is en ek kan doen wat God sê ek kan doen. Markus 11 vers 23 sê Jesus, voorwaar ek sê vir julle dat elkeen wat vir hierdie berg sê, hef jou op en werp jou in die see, en nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy sê sal gebeur. Luister nou mooi, hy sal verkry net wat hy sê. Hoop jy sien dit raak. Jy kry net wat jy sê en jy moet dit begin glo. Jy's onbeperk in Christus. Nou gaan uit vandag en leef dit uit.